Hallo, dit is vandaag Goeie Vrydag 2021. Maar as een mens denk aan Goeie Vrydag, is dit een Goeie Vrydag voor ons oor dit wat Jesus vir ons gedoen het. Die wonderlijke gebeurtenis wat daar die dag plaasgevind het, so dat ek en jy vandag vry en een lewe kan hê. Maar daar die dag toe dit gebeur het, was dit nie so'n Goeie Vrydag nie. Dit het vir ons goed geraak oor die offer, maar vir Jesus was dit 'n verskriklike opoffer wat hy moes gebring het vir ons. Nou, ek wil een aspek uitlig van daardie dag, toe Jesus gekruisig was, en dit was toe, het 'n mens agtergekom dat hy alleen was. Nou, as 'n mens gaan dink aan alleenheid, hoe dink jy, hoe voel alleen? Nou, ek wil gou vir jou 'n story vertel wat met my gebeur het, wat ek een geweldige alleenheid ervaar het op een kol. Ek was jong geweest, een kind geweest, en ons het dorp toe gegaan, en my ma het toe klomp kindertjies opgepas, en ons het dorp toe gegaan, en in die dorp was daar baie mense geweest, en ek het gewoonlik langs my ma gestap en haar hand vasgehou en so, en op 'n manier het ons verwyderd geraak van mekaar, en ek het in angst het ek al gesoek, want ek is nou klein en ek kon daar nie sien nie, en ek merk toe op, hier is die persoon met die rok, dis my ma, en toe ek het die persoon sy hand vat, want dis nog ons na my ma, sy die rok aan wat ek gesien het, en ek so opkyk, toe sien ek iemand anders sy gesig raak, en die angst wat in my ingekom het, was oorweldigend geweest. En op baie stadium van angst, van alleenheid, het die angst en die vrees en die verwarring my oor geneem. So, dit net hoe moes Jesus gevoel het. En iets wat ons nou in hierdie tyd ook ervaar in die epidemie van COVID-19, is juist die mense wat in die tyd is waar hulle mense nodig het in hospitale, verbied hulle jou om mense te gaan besoek, vir al predikante en gewone mense, hulle laat nog baie keer familie vir oomblik of wat toe. Maar ek dink, hoe moet daar die mense voel, wat in die hospitaal is, en juist in hierdie tyd, mense, familie, nodig het rondom hulle, kan hulle nie daar die geliefdes by hulle heen nie. Dink net die alleenheid wat daar die mense moet voel, en ervaar op daar die oomblik. Nou, Jesus se alleenheid was soveel groter, soveel intenser geweest op daardie dag. Kom, ons gaan kyk gou wat sê die Bybel daaroor in Matteus 27 vers 46. Hy sê, teen 3 uur het Jesus baie hard uitgeskree, Eli, Eli, lema sabachthani, wat beteken, my God, waarom het u my verlaat? Wat 'n woorde om uit te roep. Op 'n oomblik was hy God verlate, was hy alleen gewees. Moes hy alleen hierdie prys, hierdie offer op sy skouers dra. En hierdie woorde haal hy nie uit sy kop uit, hierdie woorde haal hy uit, juist in 'n psalm wat geskryf is. En dit is psalm 22 vers 2, ek wil dit ook vir jou lees. Hy sê daar, sê die psalm skrywer sê, my God, waarom het u my verlaat? Waarom bly u so ver wanneer ek roep om hulp? So ver wanneer ek tog is. So ver wanneer ek tot u sug. So, Jesus het 'n diep alleenheid ervaar, want op daardie oomblik moes God sy gesig wegdraai van Jesus af, van as gevolg van die sonde wat op hom neergekom het, dit wat hy gedra het. Want die Vader kan nie die sonde aanskou nie. Maar Jesus het dit gedra. Maar iets het baie belangrik hier gebeur wat Jesus gedoen het. Jesus het sy ervaring, sy alleenheid verwoord. En wanneer ek en jy in 'n tyd is waar ons alleen is, en daar kom baie keer tye in ons lewens wanneer ons alleen is, wanneer ons God se nabyheid moet wil ervaar en by ons wil hê om voel, is dit toch die regte manier soos wat Jesus gedoen het, om ons gevoelens
te verwoord, soos wat hy Psalm 22 uitgehaal het, en dan seker te wees, dat jy nie alleen is nie, hy is daar, so praat met hom, want hy is daar, en die Bybel sê vir ons, hy is alomteenwoordig, hy is daar, en as gevolg van die offer, wat Jesus gebring het, waar hy die alleenheid hy vaar op geneem het, was, kan ons sê, Jesus was op daardie oomblik God verlate. Hy was alleen. Hy het daardie alleenheid gevat, want hy het geweet, as hy nie dit vat nie, gaan die mens vir ewig alleen sonder God wees. En hy wil die daardie opoffer, daardie prys wat hy betaal het, versoening bring tussen God en die mens. Want juist as gevolg van sonde, het daar skeuring gekom, het daar alleenheid gekom, want God kan nie mee saam met sonde wandel nie. Maar as gevolg van die offer wat Jesus gebring het, het daar vir ons verbintenis gekom tussen God en die mens, sodat daar nie meer alleenheid is. Vir daai oomblik was Jesus God verlate, en maar aan die kruis, ban hy die God verlate uit die wêreld uit, in die hel in, sodat ons nooit van God verlaat sal wees nie. En wanneer ek en jy op oomblikke kom, waar ons voel, ons is God verlate, ons is alleen, want dalk het jy ook al 'n ervaring gehad, soos ek, waar daar deur die alleenheid, 'n vrees in jou lewe ingekom het, dalk sit jy daar, in jou, waar ook al jy jouself bevind, in alleenheid, want jy het nog nooit gekonnek met die God, wat vir ons 'n prys betaal het, wil ek vir jou vandag uitnooi, om God te ervaar, en om te beleef, want jy hoef nie alleen te wees nie, want daar was 'n prys betaal, sodat ek en jy gekonnek kan wees met die familie, sodat ons gekonnek, ingeskakel kan wees by God. En ek dink, daar kom 'n dag, wanneer daar weer alleenheid gaan wees, en dit gaan die ergste straf wees, wat die mens gaan dra, en dit is, wanneer ons God verlate sal wees, wanneer jy in die hel gaan wees, sonder God. Al wat jy daar gaan ervaar, is nie God se goedheid, en sy guns, sy liefde, sy bystand nie. Jy gaan net sy wraak daar ervaar. Die oordeel sal jy ervaar, maar God se teenwoordigheid, van soos wat jy dit nou kan ervaar, sal jy dit nie daar kry nie. Want God sal nie so teenwoordig wees daar, soos wat hy nou teenwoordig is, deur die prys wat Jesus Christus vir my en vir jou betaal het. Ons het 'n kans, ons het 'n geleentheid, wanneer ons nou juist, wanneer ons nou alleen voel, God te nooi in ons lewens is, Psalm 22 te bid, en te sê, Heer, al voel ek verlate, U is by my. Ek hoef nie die hele tyd so te voel, soos in Psalm 22, want Jesus het vir my vir jou die prys betaal, en ons connect, en daarom kan ons vandag, daarom kan ons vandag sê, dit is 'n goeie Vrydag, want die alleenheid, wat Jesus op hom geneem het, is gebreek, vir my en vir jou, en hy connect ons, met homself, en met die Vader. Kom ons bid saam. Heer, baie dankie, dat ons vandag op goeie Vrydag nie alleen hoef te voel nie, alleen te wees nie. U het vir ons die prys betaal, Jesus, sodat ons vandag daardie alleenheid kan verwerp, en God kan ervaar, want God is met ons, rondom ons, en hy connect ons, juist die offer wat Jesus Christus vir ons gebring het. Mag daardie offer vir ons vandag 'n werklikheid word, sodat ons die teenwoordigheid van God in ons lewens kan ervaar en beleef. En ons sê vir jy baie dankie daarvoor. Amen.